Heere, vir hierdie wonderlike oggend wat ons het vanoggend. Daai Here wat ons weer eens so kan kom na die genade troon en hom kan groot maak, Here. Vanoggend wat ons so kyk waar die son so mooi skyn en so rustig en stil is rondom ons. Here, ons dank ons hier daarvoor. Ons dankie, Here, dat U ons allemaal gespaar het vir nog 'n dag. Here, dat ons in hierdie oggend weer eens saam kan kom as gemeente, as 'n bidgroep, Here, om so U naam groot te maak, ons gemeente aan U op te dra, en ook ander gebedsake, Here. Want Here, ons weet dat U die koning van die konings is. U is die hoorder van gebed. Here, maar U hoor nie net nie, U antwoord ook, soos wat ons telke male op hierdie gebedsgroep hoor, hoe U vir ons weekliks gebede antwoord. Here, dit is so wonderlik om te weet dat U die lewende God is, en ons die voorreg het om U te mag aanbid. Here, dat ons nie soos die Baalprofete hoef te gaan en onsself te sny en te sien, en te martel tot die dooie God nie, wat nie eens antwoord nie. U antwoord. En U het gesê, Here, ons moet bid, ons het nie wat ons bid nie. So kom ons na U toe in hierdie oggend. Here, vra dat U ons genadig sal wees weer eens in die dag, en dat U in ons midde sal wees. Ons vra dit, Here, in Jesus naam. Hemelse Vader, baie dankie vir die dag, Here. Dankie, Here, dat soos die son opkom elke oggend, soos U genade ook niet. En U genade strek baie ver, Here. Dankie, Here, dat U vir ons so lief gehad het, Here, dat U lewe nie te kostbaar geag het nie. Al het U geweet wat was die prys wat U sou betaal, tot so mate dat U bloed gesweet het, Here, het U voortgegaan en gesê, nogtans my wil nie, Vader, maar U wil. En dankie, Here, dat U die volmaakte prys vir ons betaal het. Here, U het gesê, U gaan, want het is vir ons meer voordelig, want as U gaan, sal U die trooster stuur om by ons te wees. Nou, Here, ons het baie keer so groot tekort aan daar die volheid van U Gees in ons. Ons staan baie keer so armoedig voor U, Here. Ons het meer van U nodig en minder van onsself. En ons bid, Here, dat U in hierdie oggend met ons sal kom ontmoet, Here, dat U ons harte sal voorberei vir die saad wat U wil saai, dat het op vrugbare grond sal val, Here, en dat het sommer honderdvoudig vrug sal dra, omdat U Gees 'n groot werk in ons midde kom doen. Ag, Here, hierdie lockdown is in baie opsigte nie baie lekker nie. Maar ons weet, Here, U sit op die troon en U regeer. En ons wee is nie U wee nie. En ons bid maar net, Here, dat U vir ons sal help om te doen dit wat U van ons vra in hierdie tyd. Dat ons nie sal tyd mors met nietighede nie, Here. En dat U in ons lewens sal inbou en dat U wil hiermee sal bereik ook. Maar ek kom bid saam met Iver, Here, dat U in ons president se hart sal werk. Here, ek het gelees, hy was al baie by gelowige aktiwiteite betrokke in sy studentejare en alles. Here, ons weet dat dit niks beteken as hy nie U aanvaar het as sy verlosser en sy Heer nie. En ons bid, Here, dat U Gees kragtig sal werk. Here, ek het volgens so gedink aan David en Saul en Samuel en wie ook al allemaal in die Ou Testament, selfs hulle wat die tempel moes bou, hoe U Gees vaardig geword het oor hulle en hulle toegerus het vir die werk wat hulle moes doen.
Ons bid, Heere, dat U dit so sal doen ook. Ons president se hart, Heere, dat U sal vaardig word oor hom en dat hy die werk van die bose in sy hart sal verbreek, Heere, en dat hy nie meer na mense sal luister, maar dat hy na U sal luister. Heere, ons bring ons land voor U en ons vra dat U beheer sal neem oor hierdie land en dat U die bose sal verwyder. Heere, U kinders is swak. Ons bid dat U vir ons herlewing sal stuur, dat U ons sal vul met die Gees en dat ons kragtig sal werk in die midde van die gelowiges ook, Heere, en die krag wat U vir ons gee. Ons bid vir al die gebedsversoeke wat so opgegaan het, Heere, vir daai seentjie met sy gebreekte arm, vir Attie se ma vir genesing en herstel, vir Wiam se rug wat nie wil regkom nie, Hefsiba se sin. Heere, U ken elkeen se pyne en kwale, Heere, daar is soveel meer nog. Ons bring hulle voor U, Heere, en ons vra dat U spesiaal genade sal hê en hulle sal aanraak, Heere. Ook die tannie met die gebreekte arms en neus en Heere, wees asseblief genadig en help ook daar. Dankie dat die pyn al reeds so verbeter is vir ook. Ons bid, Heere, dat U die bid hier sal seën en dat ons allemaal bemoedig en versterk sal word. Deur die same zijn in Jesus naam. Amen. Hemelse Vader, wat een wonderlijke voorreg om op hierdie dag wat U geskaap het, wat U geskep het waar ons voor U kan lê en rus en net onszelf deur drink met U. Heer, ek vra dat U hierdie dag vir ons baie spesiaal sal maak, Heer, dat ons spesiaal sal fokus weer op U en na U woord luister en U woord inneem en ons harte versadig met U woord. Dankie, liewe Heer, vir die offer aan die kruis, wat maak dat ons nou hier voor die troon van God kan staan en met hom kan gemeenskap hê. Dankie, Heilige Gees, dat U aarde toe gekom het om ons dagliks te leer van hoe om te lewe, hoe om meer en meer soos Jesus te word, sodat ons meer en meer soos God kan word. Heer, dit is vir ons verblydend om te sien, as ek kyk na Tammy se getuienis, is dit verblydend om te sien hoe U hand nog steeds in ons lewens is. Heer, dat U dit so bewerk, dat haar werk vir nog een maand verleng word, terwyl U die ander werkvaar uitsorteer. U is een groot en genadige God, en daarvoor wil ons toe U lof en dank en eer bring. Heere, seën dan die woord wat hierna sal uitgaan, dat mense se harte verryk sal word daardeur. Dis die gebed in Jesus se naam. Amen. Lieve Hemelse Vader, ons wil net baie, baie dankie sê, Heere, dat U nog een wonderlike dag vir ons gegee het, Heere. Heere, dankie vir die voorreg wat ons vanoggend gehad het om net bietjie buite te kan gaan stap en net uit die huis te kom en Heere, net te ervaar dat U nog lief is vir ons, Heere. Ja, ek dink baie keer as mens so in afsondering is, mense vergeet van 'n ou en lewe staan stil, Heere, maar op die einde van die dag, Heere, U is by ons en U sorg vir ons. Maak die saak in wat omstandighede ons is nie. Heere, ek wil net baie dankie sê, Heere, dat U met elke ene van ons is, Heere. Elkeen het verskillende behoeftes. Dit is soos ook luister as mense wat behoeftes het met mediese toestande, werk, gesondheid, Heere, net verlange na vriende. En Heere, in al daardie behoeftes voorsien U, Heere. En Heere, ek wil ook net vra, as dit U wil is, Vader, sal U dit vir ons moontlik maak om weer as gelowiges by mekaar te kom. Heere, wys vir ons hoe ons dit moet doen, Heere. Al is dit net by mekaar se huise by mekaar kom of in kleine groepe by mekaar kom, sal U vir ons daar ook wys wat ons moet doen, Heere. Heere, dankie dat ons mekaar het, Heere, en hierdie tegnologie het wat ons kan gebruik om nog steeds aan te gaan
en geleerde kan word uit die woord, Here. Here, ons dank jy ook vir hierdie tyd wat ons nou 'n bietjie rustiger kan word. Here, ons vanoggend ook so buite gestap het, baie meer gesinne saam net bietjie saam stap en tyd saam spandeer, Here. Here, ons almal sulke gejaagde lewens lei en nie meer tyd vir mekaar het nie, Here. U ons nou basies geforseer om dit te doen, Here, en dis so lekker om dit te sien en dis lekker om dit te ervaar, Here. Dis wat ons samelewing nodig het, Here, om weer by mekaar uit te kom en verhoudings te bou, Here. Seën hierdie dag ook verder asseblief, Here. En ons wil U net baie baie dankie sê vir U genade, Here. Ons weet ons verdien niks nie, Here. En ons weet U is in beheer, Here. Amen. Onse Vader wat in die hemel is, ons wil vanoggend ons hoofde voor U buig en voor U troon staan en sê, Here, U is goed vir ons en ons loof en ons prys U. En ons wil U naam groot maak hier op aarde. Here, dankie vir hierdie prachtige oggend waar ons deelagtig kan wees aan U skepping. Here, daar is nie eens 'n briesie wat waai of niks nie. En ons is hier om dit te geniet en te waardeer. En Here, dan vir U te loof en te prys en U al die eer te gee, want U is 'n wonderlike, liefdevolle God vol genade. Here, dankie dat U met ons is en dat U ons behoed en bewaar in hierdie tye van grendelstaat. Here, ek bid en vra dat ons alger stil sal word voor U troon in hierdie weke wat verby is en wat nog voorlê. Here, dat ons lesse sal leer en nie noodwendig sal bid vir die beëindiging van die grendelstaat nie, maar dat ons sal leer dat daar in hierdie stilte tye lesse is vir ons om te leer. Here, dat ons stil sal word en daai klein stil stemmetjie sal hoor wat met ons sal praat. Here, ons dankie vir die gebede van ons medekinders, mede-christene, mede-gelowiges. Here, dat ons saam met een stem ons gebede en versoeke kan op dat opreis hemel toe. Here, ons dankie vir U goedheid en U genade. Ons vra al hierdie dinge en sê al hierdie dinge, Here, in Jesus se naam. Amen. Dierbare Vader en almagtige God, dankie dat ons weer voor U troon kan buig vanoggend en kan erken dat U die enigste ware soewereine skepper God is en ons is U kinders. Wat 'n wonder. Ons verbly ons in ons redding vanoggend. Dankie dat U ons kom red het, Here, dat U ons oë oopgemaak het, dat U ons lewend gemaak het in die Here Jesus Christus. Ons dankie Vader vanoggend vir gebed wat U beantwoord. Dit is so 'n riem onder die hart om te weet. Ons is hierso vanoggend en U hoor ons en U antwoord ons. Dankie dat Nicole nie nodig het om nog 'n operasie te hê nie. Dankie Here vir beantwoorde gebed daar. En Vader, ons dankie vir Tannie Wilna, so klein kind wat so pragtig is, 'n jaar oud en ook baie vroeg gebore en almal was maar baie hartseer en nie geweet wat gaan op hierdie klein seentjie wag nie. En Here, hy's 'n pragtige volmaakte seentjie. As ons so na hom kyk, dan bid ons dit vir klein Nicolas, Here, dat U sy ou liggaampie sal aanraak en dat hy sal groei tot 'n pragtige jong kind soos wat daardie seentjie is. En dankie ook vir Lindia dat haar sy was by die dokter en alles is okay. Ons het daar ook vir haar gebid en dankie dat U ons gehoor het. Dankie vir Sonay, Here, wat uit daardie ongeluk uitgekom het, Here, en sy's okay. Ons is so dankbaar daarvoor, Vader, en vanoggend wil ons aan U kom opdra vir Tannie Isabel, Here, dat U vir haar sal onderneem, vir oom Jaapie. Ons bid ook vir Attie se ma, wat die heup vervanging gehad het, Here, wees met haar en versterk haar liggaam en versterk haar in die innerlike mens, Here. Ons bring al hierdie dinge na U toe, nie dat ons enige iets verdien, die Here, maar omdat U 'n liefdevolle, barmhartige God is. Dankie vir U genade. Amen.
Ons dankie, Hemelse Vader, vir die genade wat ons uit die hand ontvang elke dag. Elke dag kom met sy nuwe genade en ons sê vir u baie dankie daarvoor. Ons dankie vir die voorreg wat ons het om voor die troon by mekaar te kan kom. Dis al ons dank na u toe te kan bring. Vader, ons dankie vir Renie Stols wat na haar gebreekte been en herstel en alles terug is by die huis. En ons dankie ook, Heer, dat u haar ondersteun het in die tyd. En ons dankie vir die voorreg wat ons het om na u toe te kan kom en van al hierdie versoeke na u toe te kan bring en te vra. Help waar daar hulp nodig is en u doen het op u tyd. Ons dankie ook, Vader, en vir die voorreg wat ons het om te weet dat u vir Tammy ook uitkomst gegee het vir nog een maand. En ons dink ook aan hierdie stadium aan Jeanette, wat sukkel met 'n soortgelyke probleem en vra ook asseblief dat u daar vra ook die nodige uitweg sal bring. Vader, seën ook vir Vian met sy rug en gee genadiglik, Heer, dat hy ook in die tyd wat voorlê van sy rugprobleem ontslae sal kan raak. Al die dinge vra ons net vir dienste in die Heer, maar ons vra dit net uit genade. Amen. Here, baie dankie vir 'n voorreg wat u ons geskenk het om u naam aan te kan roep, Here. Om persoonlik met u te kan praat, omdat die voorhangsel van die tempel gescheur het, Here. Omdat die tempel afgebreek is en vandag het ons hierdie voorreg om direct met u te kan praat. Om direct, soos Niels gebid het, voor u troon te kan staan, Here. Om ons harte voor u oop te maak. Here, u ken ons harte. U ken ons gedagtes. En ek wil vra dat u ons sal kom seën met u woord. U ken ons behoeftes, Here. En dankie vir die skrif wat sê, verlustig jou in hom en hy sal jou gee die begeertes van jou hart. Here, ons begeerte is meer heiligheid. Ons begeertes is om meer geestelik te groei. Om te verdiep in u woord. Here, om ons verhouding met u te versterk en ook soos wat Sjaal gebid het, Here, om as gelowiges weer by mekaar te kan kom om u saam te kan loof, u saam te kan eer, saam te kan sing tot lof van u naam. Dankie, Here, dat ons begeerte ook is om allereers u koninkryk te soek. En dan weet ons, Here, dat u al hierdie dinge vir ons sal byvoeg. Want dit is volgens u wil. Dan wil ek ook bid, Here, vir Rian se niggie. Here, ons lewe in 'n gebroke wêreld. Bid vir Lazetta se pa, Here, vir redding en genesing. Dankie dat u gekom het om te soek en te vind vir die wat verlore is. Dankie, Here, dat u die heerlikheid in die hemel verlaat het om dit vir ons moontlik te kom maak. Redding, verlossing, versoening, vergifnis. Ook bid, Here, vir en dankie sê vir Susan se broer wat sy werk teruggekry het. En laas week, Here, het ek gehoor hoe Tammy se hart breek as gevolg van verlange naar familie. Maar dankie, Here, dat u ons trooster is en dat u ons troos in tye van hartseer, in tye van verlange. Dankie dat ons dan aan u boesem kan kom lê, Here.
en weet, u sal ons toevou met die liefde. En Here, soos wat Ansie laasweek ook gebid het, wil ek vra, kom maak ons waardig die roeping waartoe u ons geroep het, en namelijk om kinders van God te wees. Kom sien ons, Here, met meer dankbaarheid. Dankbaarheid vir alle seëninge en dankbaarheid vir alle goeie gawes. So staan hier Ronel gebid het, Here, vra dit nie uit verdienste nie, want ons verdien niks, Here, maar alles uit genade. Bid het in Jesus naam. Amen. Ons hemelse Vader, ons dank en prys dat ons weer vanoggend saam kan kom as susters en broers in Christus, en dat ons die tegnologie beskikbaar het en ook leierskap van ons kerk het wat hierdie moontlik maak, want ander kerke het dit nie. En die weer ons bid vanoggend spesifiek vir Lazetta se pa, en dat hy asseblief iemand oor sy pad sal bring en sy hart versag, en dat hy gered kan word, liewe. En tweedens vir sy gesondheid, liewe, dat hy ook om kan help om te versterk. En so bid ons, liewe, vir al ons familie wat ongered is, en al die gemeente se familie, hy ken hulle, liewe. En ons vra ons smeek, liewe, dat hy vir hulle genade sal gee, en soos hy vir ons genade gegee. Want ons weet, liewe, ons verdien nie, ons verlosser nie, maar dat ons het uit genade gekry het, en ons dankie en prys hier daarvoor. En ons dankie, liewe Heer, vir al die gebede wat U geantwoord het, en U oor en oor wys dat U 'n lewendige God is wat luister na ons gebede, en ons dankie daarvoor, en ons dankie ook, liewe Heer, dat ons weet ook as U nie dadelik gebede antwoord nie, dat U U tyd het, en dat ons dalk moet vertrou, want U is 'n volkome God, en U gee vir ons wat goed is, en wat reg is vir ons. En ons dankie, liewe Heer, vir dat hy ons gebede van Nicole geantwoord het ook, liewe, en dat sy nie vir 'n operasie hoef te gaan nie, en ook dat Sunei versterk het, liewe, en dat sy nou beter word en versterk by die huis, en dat hy ook saam met haar sal gaan as sy weer werk toe gaan deur die week. Ons bid dan so vir Wiam en Hephzibah, dat hy asseblief saam met hulle gaan en geneesing bring vir hulle rug en hulle nek, en liewe, dat hy die pyn van hulle sal wegvat. En so ook bid ons dat die uitkomst vir Tannie Isabel sal gee en dat die operasie sal plaasvind, soos wat het op die oomblik geskeduleer is, liewe Heer, en dat dit ook suksesvol sal gaan, en ook vir oom Attie se ma se volle herstel. En so dank ons net, liewe Heer, vir alles wat U vir ons doen, en as ons net kyk al die seëninge wat ons het, sal ons verbaas wees hoe wonderlik en groot U is. En ons bid so aan die alleenwyse God, ons verlosser, kom toe heerlikheid en majesteit, nou tot in alle ewigheid, in Jesus Christus naam. Amen. Ons God en Hemelse Vader, ons dankie vir nog 'n dag wat U ons lewens bygevoeg het, Here. As ons so stil raak en ons neem 'n asem in, dan weet ons elke asem is genade. Elke hartklop is genade. Son wat ons op ons gesigte skyn, is net genade van U. Here, as ons net stil raak en dink aan al die gebede oor die laaste paar weke en hoe U so baie gebede beantwoord het, Here, dan besef ons net hoe groot en hoe goed U is, Here, en ons is so dankbaar vir U en dat U getrou is. Dankie vir U liefde, U genade, U barmhartigheid, Here God. En is op hierdie noot dat ek ook wil vra, Here, asseblief, almal wat hier aan lyn is vanoggend, Here, het iemand naby wat verlore is. En ons bid week in en week uit, en ons sal vir ewig bid tot ons nie meer kan nie, vir die mense waarvoor ons so lief is wat net verlore is. Here, asseblief, sal jy hulle harte aanraak, sal jy die skille van hulle oor laat afval, dat hulle die waarheid sal sien, dat hulle na U toe sal draai, Here, en hulle sonde sal los, Here. Ons weet, U wil dit nie een verlore mag gaan, Here, maar die ewige lewe sal hê. En ons bid dit, Here, asseblief, daar's nog verhoudings, familieverhoudings wat nog herstel moet word. Mense, moeders en dogters en vaders en families wat gebroken is, wat vir jare mekaar nie sien nie. Here, en ons bid dat U herstel sal bring daar, en harte sal werk, dat daar vergifnis sal kom, Here. Dat rarig hulle moeilikheid sal los,
en beginsel waar kan vergifnis en die herstel van verhoudings, Here. Die lewe is so kort. Here, wanneer ons so sit en ons dink in die gemeente, is al so baie mense wat so baie nood het, van gezondheid tot werk. Here, u ken elkeen se behoefte in die gemeente. En ons bid dat u vir elkeen ook sal seën vanoggend. U ken elkeen se angste. Nou, Here, ag Here, kom raak ons allemaal aan asseblief en versterk ons. As ons so sit en kyk na al die gebeure wat u beantwoord het, Here, dan voel het in hierdie moeilike omstandighede asof u ons oë op u fokus en het is toch nie so benauwd of so angstig hoef te wees nie. Dankie daarvoor, Here. En dit is net my gebed vandag vir familie en vriende wat verlore is. Ag Here, dankie vir die goedheid. Dankie dat ons regtig ons gebede voor die voete kan plaas, dat die na elkeen luister en meeste van alles is ons net dankbaar, Here, dat u vir ons lief is, Here, en dat ons sekerheid het van verlossing. As ons net dink aan die andere mense met die valse afgode, wat as ons dink aan karma en dink aan mense met weet nie of hulle gered is nie, want hulle weet nie hoeveel goeie werk hulle het teenoor hoeveel slegte werk in die Here. Ag Here, U is net goed vir ons. Ons bid dat mense se oë sal oopgaan in hierdie moeilike tyd. En dankie dat ons kan ook hoor van mense wat tot bekering kom reg oor die wêreld, van die Midde-Ooste af reg deur, Here. Dat U nie stil staan nie, U slaap en U sluimer glad nie, Here. Ag Here, dit is net ons gebede vanoggend. En ons wil U net loof en prys want U is die ware lewende God. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Ja, dierbare Vader, baie dankie dat ons maar net weer eens voor U kan stil word. En Here, U is die hoorder van gebed. En dankie dat ons tot U kan kom, Here, en maar net ons harte voor U kan kom stil maak, Here. Om te weet, Here, dat U aan die kruis vir ons gesterf het, en Here, U 'n groot prys vir ons betaal het. Maar Here, in hierdie tyd is dit ook my gebed, Here, dat ons liefde meer sal word, dat ons in die tyd onsself sal ingrawe in die woord, en Here, dat die woord deel van ons leven sal word, op 'n manier wat ons self verbaas sal staan, as ons sien, Here, hoe U ons levens verander. En Here, dan wil ons ook dankie sê, Here, vir geleenthede, waar mense ook die evangelie op 'n ander manier kan hoor, so bid ons vir attiese mense in die kompleks, wat ook die link gekry het, Here, dat hulle ook in hierdie tyd sal kan inskakel, en Here, dat U ook genade sal gee vir hulle, dat hulle sal aanklank vind by die woord, en Here, dat U ook die woord sal gebruik, om ook so hulle lewens te verander. Ag Here, so is het my gebed dan, Here, dat U vir ons sal genade gee in hierdie dag. Dankie vir dit wat U reeds in ons midde gedoen het, en vir die wyse wat U werk in ons midde, vir die wyse wat U gebede beantwoord. En Here, ons wil maar net U naam kom groot maak, en vir U sê, Here, dankie dat daar niemand soos U is nie. Ons gebed is, Here, trek hulle wat vir U so nodig het met koorde van liefde, dat hulle ook maar net daar by die kruis sal kom kniel en sal kom ervaar wat ons ervaar het toe ons by die kruis kom kniel het. Ek bid dit so in die kosbare naam, Vader. Amen. Here en Hemelse Vader, wat 'n wonderlike voorreg is het om weer voor U te kan kom en te kom bid en te kom vra die dinge wat op ons harte is. Maar voordat ons vra, wil ons eers soos die psalmdigters tot U lof sing. Die laaste 5 psalms, Here, soos wat begin, elke keer met Halleluja, loof die Here. Halleluja, loof die Here, loof die Here, loof die God in die heiligdom. Sing tot eer van die Here 'n nuwe lied. Ja, Here, soos wat die psalmdigter ook so aan mekaar net lof tot U wil bring, Here, wil ons ook vanmorgen net lof bring en ons dank aan U betuig vir soveel beantwoorde gebede, vir soveel dinge dat U elke dag nog ons opwek en het 'n nuwe genade vir elke dag gee, Here, om daai dag deur te sien. Hoe kan ons meer vra as wat ons wil dankie sê, as ons so 'n wonderlike God het, net dit dat U vir ons bestaansreg gegee het hier op die aarde, Here, is vir ons genoeg rede om heeldag tot U lof te besing. Here, vergewe ons dat ons baie keer traag is daarin. Vergewe ons dat ons nie altyd
net gefokus is op die goeie wat u vir ons gee nie, maar dat ons soms ons oor van u af laat wyk en dan op ons eie kragte staat maak. Help ons dat ons dit nie sal doen nie, want u woord sê, soek allereerst die koninkryk van God en dan sal die rest vir ons bygevoeg word. Here, as ons oor net op u is, dan sal ons nie afdwaal nie, dan sal ons nie sukkel nie en ons sal nie bekommerd wees oor dit wat ons nie het nie, Here, want ons sal weet om u te hê is al wat ons nodig het. Help ons dat ons dit elke dag sal besef en daar volgens sal lewe. Here, ek wil ook vanmôre bid vir die preke wat uitgaan, wat Iwer vandag vir ons gaan bring, dat dit op vrugbare grond sal val, Here. Seën vir Iwer dat hy vrymoediglik die woord sal bring en dat hy en dankie dat u hom ook geseën het met die vermoë om hierdie woorde vir ons te spreek en u woord aan ons oor te dra sodat ons dit kan hoor en verstaan en begryp, Here, dat u in hom geplaas het daai vermoë. En dankie ook vir die vermoëns wat u vir mense gegee het met die tegnologie om dit tot eer en lof van u te gebruik sodat u woord kan uitgaan vanoggend, Here. Dankie dat u voorsien in soveel behoeftes, soveel klein dingetjies wat ons partykeer nie eens raak sien nie. Dankie dat ons u mag loof. Dankie ook dat ons kan vertrou en weet dat u vir Jeanette werk sal gee en dat u vir Lazetta se pa sal red, Here. Ons wil glo dat dit gaan gebeur voordat hy die ewige ingaan, Here. Ons vra dat u asseblief barmhartig en genadig teenoor hom sal wees en dat u hom sal red, dat u hom sal nader trek en dat hy tot insig sal kom en u as sy koning en heer sal erken. Asseblief, Here, want ek weet is vir Lazetta en vir Paul belangrik dat hulle ook sien dat hy nie verlore gaan nie, maar dat hulle hom in die ewige sal kan ontmoet daar by u. Ag Here, ons kan net vra dat u genade groter ons sal wees deur hierdie dag en dat u ons sal deursien. Dankie vir al die ander gebedsversoeke wat u ook sal verhoor, Here, en dat ons net kan terugkom en dankie sê. Ek loof en eer die naam in Jesus naam. Amen. Baie dankie Here dat ons vandag weer so saam kan wees. Lieflike son skyn daar buite. Blou lig, Here, alles so perfek deur u geskape. Here, en ons weet wanneer ons in hierdie tyd ook wanneer die seisoen besig is om te verander, Here, dat daar altyd dat ons weet dinge verander, dinge bly nooit dieselfde hier op die aarde nie, maar Here, U is die onveranderlike, die ewige, die een wat nooit verander nie, Here. U is die enigste rots, die vaste rots, die anker, by wie ons kan kom skuil, waaraan ons kan vasgeanker bly. Here, daarvoor gee ons maar iemand nie die lof en die eer. Dankie vir die woord wat ons het, die waarheid, Here, in 'n wêreld wat soveel valsheid is, soveel leuns, soveel deurmekaar, soveel idees, soveel opinies, Here, is u woord altyd dieselfde en ons kan daaruit put en ons kan weet, Here, dit wat ons daarin lees, wanneer ons dit lees, is die waarheid en wanneer dit ook vandag vir ons gebring word deur Iwer, Here, dat hy ook daardie woord, daardie waarheid vir ons sal oopbreek, sodat ons dit sal hoor, nie net hoor nie, sal verstaan, sal inneem, deel maak van ons lewe, Here, dit sal uitleef tot u eer en verheerliking. Here, mag u woord ook vandag mense se harte aanraak, mag u deur die Gees ook mense dring om in te skakel sodat hulle ook sal luister en die evangelie boodskap kan hoor, dalk miskien vir die eerste keer. En ons dra dan ook vir Iwer op, dat hy ook regtig waar sal sê, net dit wat u vir hom gee. Dankie vir die preke wat alreeds gedoen is, dankie vir die reeks ook wat hy mee besig is. Here, dat daar ook soveel meer duidelikheid is vir ons, wanneer ons na hierdie reeks luister. Here, maar dat ons ook maar net vir u kan kom vra, Here, wees ons ook maar net genadig elke dag, sodat ons ook kan leef volgens dit wat ons daaruit put. Here, en ons
het ons maar net ons lys mense hier so voor ons, wat ons gereeld voorbid, dankie te sê, jy lof en eer te bring, maar Here, jy ook te smeek. Raak aan, genees, bemoedig, versterk, voorsien in elkeen se behoeftes. Lazet as 'n pa, Here, ons dink aan hom, en ons dra hom aan u op. Doen asseblief ook, laat u wil ook geskied daarso. Jeanette Verwerk, ons dankie Here vir Tammy, met die goeie nuus wat sy ook vir ons kon meedeel vanoggend. En ons bid ook Here dat daar uiteindelik vir haar op die langtermyn ook 'n goeie resultaat sal wees. Here, maar net mense wat u nodig het, mense wat in hierdie tyd werklik waar u aanraking, u genesing nodig het, in ons gemeente, ander mense wat ons hier voor gebid het, ons dra hulle elkeen aan u op. Ons vra maar net Here dat u met ons elkeen ook sal wees hierdie dag. Asseblief ook u hand oor ons elkeen sal hou. Vra dit alles in Jesus se wonderlike naam. Amen. Vader, baie dankie vir tyd om saam. Ek sê Here dat die infeksie in valse slaap tot haar genesing gelei het. Ons loof u daarvoor. Ek wil vanoggend vra Here dat u vir Gideon, klein Gideon sal aanraak en dat ook hierdie ongeluk wat hy gister gehad het sal lei tot totale genesing van sy arm. Ek vra dit in Jesus naam. Vader, baie dankie vir die seëninge van die afgelope week en gister. Ek dankie vir 'n gratis haarsny, omdat ek 'n vrou gekry het van u af wat who doesn't have a lazy bone in her body. Baie dankie Vader vir u genade. My versoek vanoggend is dat siele gewen sal word in hierdie tyd, juis in hierdie tyd waar ons het al die media om te preek en om devotionals te bring en so aan. En so het saam te kan bid, baie baie dankie. Ek bid dat die woord wat vandag sal uitgaan, of deur Iver, of deur ons predikant Wynand Fourie, of die mini geleentheid wat ek het vanmiddag, help ons Here, gee vir ons woorde om die waarheid van God bekend te maak. En laastens Vader, ek vra dat almal wat ly met pyn, Hepzibah of Wilm, klein Gideon, dat u deur middel van beproewings vir ons almal, want ons het allemaal een of ander beproeving, ons bid dat hierdie dinge ons sal slyp en ons meer soos Jesus maak, sodat u naam geëer word en sodat u koninkryk kan versprei. Help ons om hierdie tyd om so te lewe en praat en dink en op te tree, meestal deur tegnologie, dat mense gered sal word, asseblief Here. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Ons wonderlike Here, dit is so goed om u as ons koning en God te ken en vir u te kan eer en vir u te kan bid. En Vader, om ook in hierdie oggend te kan hoor hoeveel, dat daar soveel mense is wat u aanbid. En Vader, ek luister na elkeen en ek hoor die aanbidding en die liefde en Vader, die voorreg om u naam te mag aanroep. En ek is vanoggend so half oorweldig met die wonderlikheid, Here, dat ons kan aangaan. Maak nie saak of ons mekaar nie sien nie. Maak nie saak of die kerke se deure gesluit is nie. Ons kan nog steeds by mekaar kom. Alles dit dan nou nie in die vlees nie, maar ons kan nog steeds by mekaar kom. En niks en niemand, niks ooit nie, Here, gaan ons kan stop nie. Die stem en die waarheid en die boodskap van ons Verlosser en Koning sal oor hierdie aarde bly beweeg. Want dit is nie in ons hande nie, dit kom deur ons Vader. En Here, omdat dit in ons harte leef, daarom wil ons die boodskap van u liefde en van u waarheid verkondig. So baie dankie vir al die lof en die eer, Here. En ek wil saam met Rolf, wil ek u ook vanoggend net verheerlik. En wil ek sê, Vader, u moet meer word en ons moet minder word.
Ons moet groei in ons verhouding met U. Ons kan nie bly waar ons is nie. U waarheid moet meer oopbreek in ons harte en ons liefde vir U. Moet dit groter en groter word. En Vader, dit is daar die herleving wat kom. Ek sien het werkelijk soos een stroompie wat aankom. En die aarde is droog en door en die stroompie kom aan. En die stroom wordt al hoe groter en wyer. En uiteindelijk is het een groot, machtige stroom water wat vloei. En daar waar die aarde droog was, daar vloei die water van die gees. En mense se harte gaan oop vir U, en mense kom op hulle knieën voor U, en mense roep hulle aan, en mense bely hulle sondes, en waar mense uitgestel het, Here, besef hulle kan het nie meer doen, en hulle neem U aan, en saam met Tammy, Here, kom staan ek voor U, en ek bid vir ons eie geliefdes, en so baie oor die aarde heen, wat nog nie daar die besluit gemaakt het, nie wat weet, dat hulle dit moet doen, maar hou aan met uitstel. En saam met haar en saam met die ander bid ek, Here, dat hulle dit nie meer sal doen nie. Dat hulle die dringendheid sal besef om daar die keuse te maak. O Vader, en ek kom bid ook vir elkeen wat U so dringend nodig het, vir klein Gideon en vir Isabel en vir ons geliefdes en vir Jeanette wat werk nodig het en al die ander Here. Ons staan ons voor U en ons bid ook vir daardie deurbrake in hulle lewens, maar so baie dankie ons Abba Vader vir elke beantwoorde gebed. So baie. Elkeen van ons kan getuig dwars deur ons lewens hoe U gekom het en ons gebede beantwoord het. Van die kaalse gesig heen, Here, U is so groot. U is wonderbaar. En Abba, ons bid ook dan vir Iver met die woord wat hy vir ons gaan bring en dat het regtig elke woord en elke sin en elke punt en komma en uitroepteken dat het van U afkomstig sal wees. Lei vir hom, Vader, en lei elkeen oor hierdie land wat een manier ook al U woord bring aan mense. Dankie ons, Abba. Ons verheerlik en ons doen het alles net in Jesus naam. Amen. Ja, Heer, ek wil graag saamkom bid, Iver, en ooral oor, waar U woord verkondig sal word. Krag en waarheid oor hierdie wêreld heen uitverkondig sal word. Op dit, op wat een manier ook al uitgaan. Die radio, YouTube, of wat ook al, Heer, krag sal uitgaan. En bid ons verder ook, dat daar een hongerte in hierdie wêreld sal kom, in die harte van mense soos nog nooit nie, dat mense van kom by die plek wat hulle sal besef, dat dit wat hierdie wêreld, hulle eie verkeerde geloofsdinge, die geweld, die leegheid, en vir die leeg soeke hier binnenkant. Ag Here, dat wil ons sommer net in ons eie harte weer en nog dieper soeke kom bid. Na U. Daar is geen einde aan U dieptes nie. Wat ons daar, nou wil ek ook sommer nie van my kant af, vir klein Gideon aan die opdra, bid Here dat hierdie ten goede sal meewerk, vir daar herstel, vir daar die arme sal wees. Wonderbaar heilig genade, redder, verlosser en vriend, die saak ondink dat ons koning sonde word onverdiend. O, sonde word onverdiend. Wie is die lam wat ons strijkt? Wie is die dier wat ons loopt? Wie skenk vergifnis en Jesus ons God en moed. O, Jesus ons God en moed. Jesus die prins van ons vrede, gee ons die heilige geest, om ons met kruisen die dood heen.
Speciaal dankie sê vir nog een jaar wat u vir oom Melvin gespaar het. Heere vir gezondheid. Heere, en dankie dat hy die voorbeeld stelt vir ons jongeres om te volg. Dankie vir die voorbeeld wat hy in Tanya Ronel vir ons stel. Heere, en ek vraag dat hierdie jaar wat vir hulle voorlee, dat het net seën op seën op seën sal wees en dat hulle sal ervaar hoe u hulle elke liewe dag oplig en dra tot eer van die wonderlike naam. Dankie, Here Jesus. Amen.